Pretoria of Tshwane? Die hoofstad se naam gaan na verwagting in Oktober vir 'n tweede keer aan 'n proses van openbare deelname onderwerp word. Kgosientsho Ramokgopa, Tshwane se uitvoerende burgemeester, het in Junie aangekondig die proses moet herhaal word omdat daar nie behoorlik boek gehou is van die verrigtinge nie. Die burgerregtegroep AfriForum meen egter die proses is ondeursigtig. Hier is nou 'n poging om met 'n nuwe proses te kom om te sê kom ons hou weer openbare deelname. En die rede hoekom hulle dit doen is die deelnameproses wat aan die einde van verlede jaar gehou is, het geboemerang op die Metroraad, want bykans 81% van die inwoners wat deelgeneem het aan die proses het gesê Pretoria se naam moet behou word. Kriel sê hulle beklei al langer as 8 jaar om te keer dat Pretoria se naam na Tshwane verander word. Hy sê byna 5000 lede van die publiek het verlede jaar ten gunste van die behoud van die naam Pretoria gestem en hy glo in Oktober gaan die uitslag naaste by dieselfde wees. Oor die stelling van ANC-raadslid Abson Makahung dat Jan van Riebeeck Pretoria vernoem het, is daar wyd beraadslaag, meen die DA se hoofsweep wat by die vergadering was. Ek is nie seker of dit 'n moeswillige poging was om die aandag af te lei van die Pretoria naamkwessie en of dit net bloot uit onkunde en minagting van die stad se geskiedenis was nie. So daar was wye debatvoering gewees oor is dit die geografiese gebied, is dit spesifiek net Pretoria, en dit het maar wyd uitgeloop en dit is waar dit uitgeëindig het. Die tweede openbare deelnameproses vind op 12 Oktober plaas. Mia Slabbert, eNuus, Pretoria.